Dag, sê ek is Hannes Snyman van Tala Healthcare en ook van Castle Walk and Castle Reach Apteke. En julle kan gaan snuffel op my webwerf castlewalkpharmacy.com of op Teikelot en julle gaan al my produkte daar kry onder die Mega Range of Mega Reeks. So gaan kyk en ek wil julle baie graag vandag vertel van Mega Ulcer. Mega Ulcer is 'n produk wat stokhout is. Die heel eerste produk waarmee maagsere behandel is, jare terug, is Sucralfate. En Sucralfate het 'n affiniteit vir rou proteïene. Nou die oomblik wanneer jy 'n maagseer het, en daar sit 'n rou seer in jou maag of in jou duodenum, en jy slik Mega Ulcer, dan bedek die Sucralfate dadelik daai stukkie rou proteïen. So jy kan maar amper sê, dis soos 'n pleister op 'n wond. Die Sucralfate gaan plak teen die rou proteïen vas en hy maak 'n beskermende laagie, net soos jy 'n pleister op 'n wond sal plak. En dit bring onmiddellik verligting. So wanneer jy daai verskriklike pyn op die maag het en jy vermoed jy het 'n maagseer, sluk Mega Ulcer. As Mega Ulcer onmiddellik vir jou werk, dan weet jy jy het 'n maagseer. Nou die beste tyd om Mega Ulcer te drink is tussen etes. Jy wil dit veral op 'n leë maag vat wanneer daar niks in die maag is nie. So jou maag moet eintlik dol leeg wees. En dis wanneer die rou proteïen wat in daai wondjie is, oop en beskikbaar is vir die Sucralfate om te gaan vasplak. So as jy onmiddellik verligting kry, as jy hierdie goed op 'n leë maag drink gewoonlik tussen etes en laat aand net voor jy gaan slaap, as hierdie goed werk, dan weet jy jy het 'n maagseer. So drink Mega Ulcer tussen etes. Vat dit 3 keer 'n dag tot selfs 4 keer 'n dag, net een lepeltjie 5 ml en jy gaan 'n bottel of 2 klaar gebruik en daai seer gaan gesond word. So drink Mega Ulcer, dit bring vinnig verligting en dit gaan daai maagseer van jou heeltemal wegvat. Sterkte met die maagsere as gevolg van al die stres en die spanning, maar ek dink Mega Ulcer is 'n produk wat jy met vrymoedigheid kan gebruik. En dit gaan baie vinnig verligting bring, dit gaan jou maagseer gesond maak.